Kripto geldeenhede. Dis op almal se lippe. Maar hoe werk dit nou eintlik? Kom ons vind uit. Dink hieroor, geld wat heeltemal digitaal is, sonder banke of grense. Dis die basiese idee. Amptelik is dit 'n virtuele geldeenheid soos Bitcoin wat jy vir goed en dienste kan ruil. Maar hoe werk dit veilig sonder 'n bank? Wel, dis waar die slim tegnologie inkom. Jy begin deur die transaksie digitaal te onderteken met jou unieke private sleutel. Dan springen netwerkrekenaars in om dit te verifieer met 'n sogenaamde bewys van werkstelsel. En laastens kry dit 'n tydstempel en word dit by die openbare grootboek gevoeg. So, die groot doel is om direkte en grenslose betalings en oordragte moontlik te maak. Reg, maar kom ons kyk 'n bietjie dieper. Hierdie tegnologie het beslis twee kante. Kom ons vergelyk hulle. Aan die ene kant is dit toeganklik en veilig, aan die ander kant is daar risiko's. So, aan die pluskant kan jy enige tyd wêreldwyd geld stuur met minimale fooie. En omdat dit gedesentraliseerd is, weg van banke, word dit as 'n baie veilige betaalmetode beskou. Maar daai selfde onopspoorbaarheid maak dit gewild vir kriminele aktiwiteite soos lospryseise. En 'n baie belangrike punt, as jy jou private sleutel of beursie verloor, is daai geld vir altyd weg. So, wat van die waarde en beperkings in die regte wêreld? Kom ons kyk gou daarna. Wel, die grootste beperking is die waarde. Kriptogeldeenheid se waarderings kan uiters wisselvallig wees. Bitcoin-ontginning gebruik ook 'n enorme hoeveelheid energie, wat 'n groot bekommernis is. Maar wat regtig interessant is, is dat oplossings soos son- of windplase nou na vore kom. In die praktyk gebruik mense kripto as 'n belegging en hoop om dit later vir 'n wins te verkoop. Dit word ook al hoe meer gebruik om vir goedere en dienste te betaal. En hierdie illustreer briljant die gebruik daarvan. Spare laat jou toe om Bitcoin maklik vir kontant te ruil. Nog 'n voorbeeld is Seipo, 'n digitale beursie waarmee jy Bitcoin wêreldwyd kan spandeer en oordra. Dit los ons met 'n laaste belangrike vraag oor hierdie kragtige tegnologie om oor na te dink.